OFM Sport. For long periods of the game, you guys were under pressure again, but when it counted, you guys found that extra energy. 3 quick tries to seal this one, and that last bit was really proper cheaters rugby. There was a lot of intensity. You guys looked to play. So how pleasing was that you guys finished the series incredibly well? Yeah, I think, look, it's all credit to the players. I think you could see what this meant to them today, especially on defence. So, no, I'm very happy, and I'm happy for them. This win is totally their thing. It was good that they stuck in there, and eventually we got some gaps and whatever. I also thought that Georgians was much better this week as well. Look, I think they've got a proper team, and I think they're going to get out of their pool quite well in the EPCL. I don't think they, an Afrikaans will say cripple. No, they proper team. Jackie, but you could see it in the way they played, really. It's almost as if, I did ask them about the news coming out of Wales about that spot that might open in a couple of years' time, and that almost looked like there is a bit of a motivating factor, and you could see it in their set pieces, especially scrum today. Yeah, 100%. Very well. Yeah. Like we all know, the Georgians, from whenever they started professional rugby, they're a scrumming team. They told us at the function they're a scrumming team because they don't like running. So obviously you know what you're going to get. You're going to get maul stops, good mauls to stop. You're going to have good scrums, and that's good for us as well, because that's the same standard we're going to get overseas in the EPCR. So for us, good prep. I think a lot of youngsters got chance or opportunity in this competition in the front row now. So I think it's good for us. I think it's good to get tested on a higher level and not just on Currie Cup level. Jackie, jy het vreeslik goed begin na eerste 3-4 minute. Dus ek het lanklaas 'n span so lus gesien om te speel. Okay, toe kom hulle stadig in die game, maar hulle kry nie een van hulle lynstaande en die lynstaande wat hulle kry, hulle dryf kan nie geskoor nie. Toe skop hy later Paula toe, die skop ook mis. Ja. Daai bietjie, dit het hulle bietjie gebyt dat hulle nie kon skoor nie. Hulle geskoor. Ja, ons het, kyk, emosie hou net vir so lank. Ons was opgesaik. Obviously ons het voor die game gesê ons speel vir mekaar, ons speel vir die Unie, ons speel vir Bloemfontein. So emosie hou net so lank, 4 of 5 minute en dan gaan dit oor op wil. So ons wou hulle uitgehaal. Ons het gesê hulle gaan nie 3 teen ons druk hierdie wedstryd nie. En ek dink die ouens het regtig by dit gehou en ons het vir mekaar verdedig. Maul stops, ouens was regtig hoe kan men sê stuck in ons defense en in ons set piece. So ja, is baie goed. Ons moet dit nou net kan doen vir 80 minute. Frans het hulle nou terugkom in die game, hulle voor ons begin so 'n bietjie oorhand kry. Okay, daar was 'n vletjie op tussen dan, ons gaan nie daaroor nie, maar toe hulle so 'n bietjie begin selfvertroue kry, jy het nie gedink dit en toe sit dit net so 'n vlammetjie, toe sit andersom. Toe daai 3 gedruk word, dis dit. Ja, ek dink die spelers op die veld hulle self uit die moeilikheid uitgekry vandag. Ja, ek het ook al bo deur emosies gegaan. Ek weet Skalk het gesê hy wil nie vloek nie, maar ons maak hom vloek. So nee, dit was great, maar ek dink tog daar's nog vir ons baie om aan te werk. Ek dink breakdown hulle is ek onthou toe ek nog by Racele was en jy speel in Argentinië. Hulle het die hele tyd sulke klein goedjies wat jou van jou game bietjie afhaal. En hulle het dit reg gekry met ons in die eerste helfte en dit het dit moeilik gemaak vir ons. So ons moet leer en ons moet groei as 'n span. Soos Jackie gesê het, dis klomp jong ouens wat inkom. Ek dink daar sal 'n beter geleentheid vir hulle gewees het om so tipe game om te leer uit dit uit nie. So ja, ek dink by die John oupa die mense moet vir my wys ander 20-21 jarige slotte in die land wat doen wat hulle op die oomblik doen. Ek hoop ons kan hulle hou, ek hoop ons kan hulle lank hou. Maar nee, ek is tevrede, maar ek is meer happy vir die ouens. Ek dink hierdie week het gaan oor die spelers. En hulle ek dink goed gestep op. Hulle het hulle self uit die moeilikheid uitgekry. So. Is daar 'n kans dat jy gaan dink aan 'n leenspeler of 2 met die Europese uitdagings? Ag, het was maar 'n bietjie politiek. Groot slot of Nee. Karl Wegner is op pad terug, so en dan
ek weet nie hoekom sal ek iemand wil gaan inleen as John en Arno, so Joel nie. En dan die politiek rondom als en nee, ons wil nou nie vir julle, ek is nie lus vir dit nie. Ek dink ons fokus op onsself. Ek dink ons kan nog soveel beter wees. Ons sit onsself onder soveel druk met slegte foute, met 'n traai grabbertjie skop wanneer dit glad nie anders nie. Ek meen daar's nog soveel goed wat ons kan baie beter doen. En ek dink ons moet liewer fokus op dit en ek dink regtig ons het 'n goeie groep spelers en 'n lekker groep spelers. Die ouens is lekker, hulle wil jol, hulle wil werk. Niemand het gemou in hierdie 3 weke wat ons nou terug was nie. En ons het hard geoefen. En ek is baie happy met die groep. Ek dink ons het iets anders nodig hê. Big positive for me over the last 2. I wouldn't even say both games, maybe last game and a half or so. The 12 jersey seems like it has been secured by Zonda, especially with Ollie leaving. Zonda has stepped up big time, and it looks like there might be an answer going forward. Yeah, I think for me, I just want somebody solid in the midfield that carries the ball hard, that makes his tackles, that's a presence. Zander het baie lank laas rugby gespeel. Hierdie was sy eerste vol game en ek weet nie wanneer laas hy vir die Lions gespeel. Ek weet nie. En hy was so moerse solid vandag. So ek dink dit maak die job van almal om hom ook bietjie makliker. Ek is baie happy. Ons het gejol. Ek dink jy op 10 ook weer gekry nie iewers. Nee. Center. And Arno van der Merwe is also a bit of a shining light that's come through in these last 2 games, especially the first one. He's brilliant. He made a couple of good tackles again today. He's got a physical appearance, but there seems to be a lot of fight in his game, and I'm sure that must be quite happy for you guys. Yeah, like I said earlier, I don't think we need to go look too far. I think the young guys have stepped up, and they've been grafting. And it's actually also good for the older guys, just somebody to push a bit and to be excited again. Remember, when you get older, you forget some of the earlier feelings that you have. And I think these young guys will, I don't know if they already did, but it's good to have a guy like that in the team, that you can see that energy again, daai lusgeit, so hopefully it's a good combination. I think they listen to the older guys as well. I think Chucky and them has their respect as well. So we just need to keep on building. There's a lot of stuff we still need to fix, but that we will keep on grafting. So ek die laaste lyn staan, daardie goeie skram, kry hulle strafskop. Is dit Jan wat hom gesteel het? Ja. Die ou stuur vir my ding, hy sê vir my dis Daniel. Ek sê nee, ek dink Daniel is daar. Ja, Daniel spring nie in die lyn staan nie. Hy staan voor die lyn staan. Dit was al voor. Ja, nee, ek is nie 100%, was dit in die lug gewees of was dit onder gewees om? Nee, dan sal dit definitief Jan wees, ja. Ja, Daniel spring glad nie in die lyn staan nie. Ja. Ek dink dis Jan. Ja, nee, ek moet sê die jong ouetjies, hulle is oop om te leer. Hulle vat kritiek baie goed. En dis 'n goeie ding. Ek dink as jy in 'n plek kom waar jy kritiek nie meer goed vat nie, dan moet jy klaar maak, want dan is dit nie meer die moeite werd vir jou nie. So ja, ek dink is exciting om jong ouens in te kry wat bietjie vark en bietjie lus het. Hulle wil leer en hulle wil jol, so ja, ek dink hulle is goed.